Hallo, my naam is Koos Kombuis. Ek speel nie altyd sulke valsnote nie. Dit is beter. Welkom by my maandelikse insetsel wat ek aan Litnet stuur, waarin ek vertel van boeke wat ek gelees het die afgelope maand. Nou, eerstens moet ek om verskoning vra. Gewoonlik lees ek ten minste 3 boeke per maand. Hierdie keer het ek net 1,5 boeke gelees. Ek was die hele tyd op reis. Ons was uit die land uit en toe ek Jeffreys Bay toe en ek is 2 keer Gauteng toe en terug. Maar ek gaan opmaak daarvoor deur aan die einde 'n insetsel in te sit oor iets wat my opgeval het op die lughawe tydens 'n besoek aan 'n boekwinkel. In elk geval, eers die kenwysie. Koffie en woorde. Swart koffie met woorde. Koffie en woorde. Swart koffie met woorde. Swart is die nag wat verby is. Wit is die oggend wat wag. Goud is die dagbreek en rooi is die wond van my pyn. Blauw is die lig hier agter my woorde gordyn. Koffie en wyn. Koffie en pyn. Wat kook in die kombuis? Goed. Eers iets oor die halwe boek wat ek gelees het. Dis my eie skuld dat ek hierdie boek nie klaar gelees het nie. Dis nie die skrywer se skuld nie, dit is 'n briljante boek. Soos al hierdie skrywer se boeke briljant is. Ek kan nie sy volle naam sê nie, ek sê maar net sy van, en dit is waar as wie hy bekend staan. Murakami. 'n wonderlike skrywer. Die titel van hierdie boek, sy nuutste een wat ek in die hande kon kry, is Colorless Tsukuru Tazaki. Soos al sy ander boeke het dit 'n unieke plot, 'n wonderlike storielyn, dis fantasties geskryf. Maar ek het, nou my probleem is dit, elke keer as daar 'n boek van Murakami verskyn, koop ek dit onmiddellik en ek lees dit dadelik. Met ander woorde, ek het nou 'n klomp van sy boeke agtereenvolgend gelees en ek kom toe skielik by die punt halfpad deur hierdie nuutste boek. Die vreemdste ding gebeur met my. Ek besef ek ly aan, wat is die, kom ons gee dit 'n Engelse naam, Murakami fatigue. Dis dieselfde styl, dieselfde tipe plots. Dis elke keer hoogs uniek en hoogs oorspronklik. Maar skielik het ek 'n behoefte aan 'n ander skrywer en ek het dit eers apart gesit, want ek wil die boek lees wanneer ek gereed is daarvoor en wanneer ek dit gaan waardeer vir wat dit is. Nie wanneer ek net 'n klomp Murakamis in 'n ry gelees het. Die mens moet afwisseling hê. So wanneer ek weer eendag hierdie boek lees, gaan ek daaroor gesels. Maar eers sit ek dit een kant. Dit is nou die halwe boek. Kom ons gesels kortliks oor die hele boek wat ek deurgelees het. Ja. Want ons God is 'n verterende vuur. 'n Nuwe skrywer in Afrikaans. Wel, vir my is dit 'n nuwe skrywer. Dit is nie sy eerste boek nie. Ek het hom nou eers ontdek tot my skaamte. Hy het al 'n paar boeke gepubliseer. Hy is een van die helder nuwe sterre in die Afrikaanse hemeltrans. Hierdie boek is 'n aksieverhaal wat afspeel in die Oekraïne en die boek se titel is
Donker Vuur, deur Pieter Stoffberg, uitgegee deur Penguin Fiksie. Ek gaan nie die plot weggee nie. Ek wil net 'n paar dinge sê kortliks. Is dit nie wonderlik om 'n skrywer te ontdek wat, al het hy baie karakters, raak 'n mens nie de mekaar met die karakters, soos wat ek soms tyds doen, as ek 'n boek probeer lees met baie karakters nie. Selfs as die karakters onmoontlike name het, hoe die hel onthou jy name soos Arkadie en Genghis, dit en dis alles sulke vreemde, en hulle is by die Zlova-Zizen skool in Oekraïne. Olja is die vroulike hoofkarakter. Korchenko. Ten spyte daarvan voel ek of ek al die mense in die boek leer ken het, want Pieter Stoffberg het daardie rare vermoë om driedimensionele karakters te skep, en jy voel of jy hulle intiem ken. Ten spyte van die vreemde gegewe. Ek wil net, ek het gesê ek gaan niks oor die plot sê nie, ek wil net iets noem. Hierdie is 'n avontuurverhaal wat afspeel in die Oekraïne. Nou, ons kla vreeslik oor die situasie in Suid-Afrika. Dat nou so wat 50 Afrikaners, sogenaamde Afrikaners, opgedaag in Amerika by Donald Trump. Arme Donald Trump, ek weet nie wat hy met hulle gaan doen nie. Hulle vlug. Nou, ek wil nie hulle situasie onbenullig laat klink nie, en ek wil ook nie sê hulle is lafhartig nie, nee, ek dink dit vat moed om so iets te doen, maar as 'n mens 'n boek lees soos Pieter Stoffberg se roman wat afspeel in Oekraïne, besef jy hoe kak het met jou moet gaan as dit regtig kak gaan. Ek weet nie of ons in Suid-Afrika werklik soveel rede het om te kla nie. Ek bedoel, om in Oekraïne te lewe daar, as ek daar was, het ek onmiddellik Amerika toe probeer vlug. Ek sou nie nog geaarsel het nie. Die lewe daar is moeilik. Dis kak. Mense sukkel. Hulle sukkel. Regtig. Lees tog net hierdie boek en kry 'n bietjie dankbaarheid oor wie jy is en waar jy is. Suid-Afrika is regtig nie so terrible plek soos wat almal dink nie. Okay, dis die hele boek wat ek gelees het. Penguin Fiksie, 'n fantastiese boek. Ek gaan niks verder sê daaroor nie. Ek wil vinnig iets vertel van wat met my gebeur het op ou Ortambo lughawe. Dis nogal snaaks. My wyn is amper op. Ek is nie 'n ou wat skrik vir vloekwoorde nie, soos almal weet. Nou ja, vir my is dit normaal om die F-woord te gebruik. Ek kom dit nie agter eers as ek dit sê nie. Met ander woorde, as ek dit skryf in 'n boek, kom ek dit ook nie agter nie. Dit het nie, om die waarheid te sê, nie meer vir my skokwaarde nie. Ek gebruik dit net omdat dit 'n lekker woord is wat sekere dinge vir my lekker beskryf. Dit is nie die beste woord in Afrikaans nie, maar dit is een van die beter is, né? Die F-woord. Dan sal ook interessante woorde soos die dat ek nou nie lelik raak nie, dan sal die P-woord en so aan wat ek nie so dikwels gebruik nie. K-woord, koos. In elk geval, ek stap toe in by Exclusive Books of Books and Things. Wat is die C&A bestaan mos nie meer deesdae nie. En anyway, die boekwinkel op Oliver Tambo se lughawe. Ek soek iets om te lees. Op die ouend het ek niks gekoop om te lees nie. Iets anders het my oog gevang. En dit is hoeveel mense deesdae, dit het 'n tendens geword. Die eerste ou wat 'n boek uitgebring het met 'n titel soos Everything is Fucked. En dan skryf hy dit op die omslag met 'n sterretjie na die F. Okay, fine. Dis 'n gimmick, né? Dit trek mense aandag en miskien help dit dat mense so 'n boek, as jy al koop jy hom nie, ten minste optel en lees waaroor dit gaan en deurblaai.
Nou, die eerste ou het dit toe gedoen en ek dink dieselfde ou het dit toe weer gedoen met sy volgende boek en toe skielik is almal op die donderse bandwagon en skielik is daar 'n sweterjoel nuwe boeke met vloekwoorde op die voorblad en sterretjies. Nou, ek weet nie, ek gril 'n bietjie daaroor. Soos ek sê, ek het nie 'n probleem met kragwoorde nie. En as jy 'n boek wil verkoop met 'n kragwoord, fyn, dis jammer dat almal die F-woord gebruik. En daar was net een ou wat gekom het by 'n B-woord. Ek is nou nog nie seker of by die sterretjie op die I van bullshit moes sit of op die U nie, maar never mind. Hy het 'n sterretjie gebruik. Nou, daar's hierdie sweterjoel boeke te koop, deesdae in die boekwinkel. Jy sal dit self oplet as jy instap in enige boekwinkel. Almal het skielik 'n boek geskryf met die woord fok in die titel. In Engels, daar's gelukkig nog nie Afrikaanse boeke met foks met 'n sterretjie, sover ek weet nie. Dit sal seker nog kom. Ek sidder. Nou, dis 'n tendens, dis 'n marketing trick, dis I don't know, ek is nie so seker of dit vir my werk nie. Ek sê maar net, ek het dit opgelet. Wat dink julle daarvan? Los 'n kop net onder aan die video. Wat is jou opinie van hierdie nuwe sogenaamde tendens? Is dit 'n potsnot? Of moet ons dit ernstig opneem? I don't know. Anyway, tot volgende maand. Dankie, Litnet.